Geliefdes, hartlik goeiemôre. Die Here Jesus het opgestaan, die Here Jesus het waarlik opgestaan. Ons gaan vanoggend lees uit Johannes hoofstuk 20, die Evangelie van Johannes, hoofstuk 20, vanaf vers 19. Kom ons bid egter eers saam. Here Jesus, U is 'n lewende Here, en ons aanbid U. Dis vir ons 'n vreugdevolle dag. Ons juig en bring aan U die dank en die lof en die eer. Ons Vader, U wat in die groots almag U Seun opgewek het, en die Heilige Gees, die Gees wat gekom het om die lewe in Jesus in ons lewens te bring. Amen. Johannes hoofstuk 20 vers 19. Hy verskyn die aand aan sy disippels. Dit is mysterievolle verse, geheimenisvolle verse. Eintlik bo-aardse gebeure, geweldige gebeure. Daardie Sondag aand was die disippels bymekaar. En alhoewel die deure gesluit was omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disippels was baie bly toe hulle die Here sien. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook nou. Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. As julle mense vir hulle sondes vergewe, word dit deur God vergewe. As julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie. Thomas, wat ook Didimus genoem is, een van die 12, was nie by die disippels toe Jesus gekom het nie. En die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Maar hy sê vir hulle, as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien, en my vingers in die merke van die spykers steek nie, en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. Ek sal eintlik bly wees as u die Bybel het en op daar oophou. Geliefdes, Mozart is een van die bekendste komponiste, Amadeus Mozart, wat van die aangrypendste melodieë getoonset het. Hy is oorlede in 1791. Daar is onsekerheid waar hy begrawe is. Hy was baie arm toe hy uiteindelik te sterwe gekom het. En daar is getuienisse dat hy maar in Wene saam met die armes in 'n kommunale graf begrawe is. Sy eie huishulp vertel egter dat hy in die koninklike begrafplaas saam met die adellikes begrawe is. Ek kry die inligting by Isak de Villiers, die dominee digter. En hy vra dan die vraag, wat maak dit saak waar Mozart begrawe is? Wat maak dit saak? Sy melodieë leef voort, sy onsterflike, pragtige melodieë, die leef voort. Dan vertel dominee Isak dat hy ook al by Jerusalem was en met die toergeselskap hulle op 'n plek was waar hulle meen die graf van Jesus was in die tuin van Josef van Arimatea. Maar daar is ook vandag verskil van mening presies waar die Here Jesus begrawe is. En dan vra dominee Isak ook weer die vraag,
Wat maak dit saak waar Jesus begrawe is? Hy leef. Wat maak dit saak waar Jesus begrawe is? Hy leef, hy het opgestaan. Hy is 'n lewende Here. Hy het die dood oorwin. Wat vir my van die virus, my die respek gee vir die virus is omdat dit 'n dodelike virus is. Ons kan doodgaan van die virus. En daar is baie wat gesterf het aan die virus. As dit nie so was, as dit nie die virus nie so dodelik was nie, dan dink ek sou ons nie so bang gewees het nie. En dan sou ons nie hierdie angs en paniek en pandemie gehad het nie. Of as daar behandeling was vir die virus. Maar wat die wêreld op die oomblik so, dink ek, aangryp tot angs, is omdat die dood kan intree vanweë die virus. Baie is in die dae bang, die diepste bang vir die dood. Gustav Gous praat Sondag aande, fiks vir die lewe op RSG. En hy sê laas Sondag aand, jy kan alleen regtig lewe, as jy vrede gemaak het met die dood. Jy kan regtig eers voluit lewe, as jy die dood in jou lewe uitsorteer het. Die dood, die bedreiging en die vrees van die dood. Ons gaan nou vers vir vers deur hierdie troostvolle gedeelte stil staan, waar hy vertel van sy triomf oor die dood. Vers 19 lees ons, en die vers het skielik vir my nou weer aangegryp, nie aangegryp. Sê hy, staan daar dat die disippels was in die vertrek gewees, toegesluit agter slot en grendel. Ons kan eintlik sê hulle was in 'n lockdown, die disippels. Hulle was bang. En ek dink ons verstaan bietjie iets ook nou skielik van die vrees van die disippels. Hulle wel in heeltemal 'n ander konteks as ons, maar hierdie om agter grendel te wees en bang te wees. Ek dink ons kan ons dit tot 'n mate indink die disippels. Hulle emosies en hulle verwarring oor alles wat daai 3 dae gebeur het. Hulle hergroepeer en hulle het self verwyd. Dis te verstaane dat hulle daai aand bang was. Dan skielik kom staan die Here Jesus in hulle midde. Hy kom net eenvoudig in hulle teenwoordigheid in. Niks keer hom, niks beperk hom nie. Nie die slotte en die kettinge nie. Nie die mure en die vensters nie. Steur hy vol. Kom staan hy net by hulle. Het jy nie dalk ook al in jou lewe ervaar? Die Here Jesus is hier, maar dat daar soms tye kom asof dit is asof hy so duidelik intree in ons lewens. Dat jy beleef, dit is asof hy nou regtig toetree tot hierdie situasie. En asof die goed net in plek begin val en die uitkoms vir jou kom. Hy kan vandag nog so in ons lewens ingestap kom. Niks kan hom beperk nie. Trouwens, ek glo dat hy vir ons ook in die dae, in die nabye toekoms vir mediese navorsers 'n deurbraak gaan gee, sodat daar 'n antivirusbehandeling kan kom. Ek wil dit glo, as dit sy wil is, maar ek dink die Here gaan hier
ons tot hulp kom en intree in ons huidige situasie. Skielik staan hy tussen hulle. En dan sê hy vir hulle, vrede vir julle. Hy moes dit sê, want hulle was heeltemal onseker en bang. Dis 'n sterk woord wat hy gebruik, trouens hy herhaal dit weer 'n keer, 'n tweede keer. Vrede vir julle. Shalom. Irene. In die Ou Testament word al voorspel van die vredestyd wat kom. Die Ou Testament was 'n tyd ook van baie spanninge en baie oorlog en stryd. Telkens het die profete dan met die beloftes gekom van 'n tyd van vrede wat gaan kom. En daarom is daar hoë verwagtinge by hulle op die vrede, en daarom is wanneer hy vir hulle sê vrede vir julle, was dit soos musiek vir hulle in hulle ore. Dis wat hulle graag wou hoor. Dit bring by hulle 'n kalmte. In vers 20 wys hy dan vir hulle sy hande en sy sy. Dit was nodig en ook belangrik. Hy wou hulle help om te glo dis regtig hy. Die spykermerke en die wond in sy sy. Dis waarlik hy. Dis nie 'n spook wat nou hier by hulle verskyn, of fopnuus, of dat hulle hallusineer nie. Dis hy. Thomas, wat die aand nie by was nie, sê, as ek nie die merke sien, sal ek nie glo nie. En daarom wou hy graag vir hulle die merke wys, sodat hulle nou kan begin glo. Ek dink ons kan hier vir Johannes en die disippels op hulle woord neem. Hulle het hom gesien. Hulle is ooggetuies. Dis nie hoor sê nie. Ons het hom gesien. Sien is 'n belangrike woord in hierdie gedeelte, maar deur die hele evangelie. Ons het hom gesien. Dis werklik hy. Hy lewe. Dit bring dat hulle verheug. Vers 20, toe hulle hom sien, was hulle baie bly. Alleen hy kan dit doen, om hulle van hulle vrees en angs te bring na opgewondenheid en 'n opgewektheid. Hy as die lewende Here bring hulle tot nuwe vreugde. En net hy kan dit vandag ook doen. Om in my en jou lewe, hoe jou omstandighede ook al is, vorentoe, hy wil ons help. Kyk mooi en glo. Dit laat 'n mens glimlag en laat jou frons plek maak vir 'n gelag. In 21 stuur hy hulle nou uit. Hulle moet nou in aksie kom. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Dit is vir my asof hy hier die kerk lanseer.
Ek sou baie graag die lansering van 'n vuurpyl wou bywoon. 'n Vuurpyl wat die ruimtetuig in die hemel in moet dryf met daardie geweldige turbines en engines wat ontsteek en ontvlam, geweldige kragte wat loskom om die ruimtetuig tot buitekant ons atmosfeer te kan stoot. Ek het wel al hier by Waterkloof Lughawe by 'n lugskou gekyk hoe styg 'n F1 Mirage vliegtuig en 'n Griffin vegvliegtuig op. Dis indrukwekkend. Dis asof Waterkloof Lughawe so begin bewe as daai vegvliegtuig op die aanloopbaan staan gereed om te vertrek. En dis vir my hier asof die Here Jesus nou hier sy kerk aan die gang wil kry. Hier kom nou kragte los. Hier kom enorme kragte nou los. God die Vader is aan die beweeg. En nou word ons deel van hierdie beweging van God, 'n kragtige beweging. 'n Wonderlike van hierdie tyd is eintlik dat die kerk nou strate toe gegaan het. Die kerk is op straat. En die getuienisse oor die hele land is oorweldigend hoe ons as kinders van die Here in hierdie dae betrokke raak en help in nood en armoede. Ons het 2 houers hier buite by die hek. Daagliks bring van julle nie bederfbare kos en ons sê dankie daarvoor. Ons het 'n ruimskenking gehad gister. Dit is reeds versprei. Die kerk is nou nie meer agter slot en grendels nie, maar die kerk is in die beweging om te vertel die goeie nuus van vergifnis, vers 23. Toe blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Dit laat ons dink aan die begin, toe hy die lewe geblaas het in Adam. Sy ruach gees in Adam blaas in die paradys en Adam begin lewe. In Esegiel 37 is daar mos die vallei met die bene. En dan profeteer die profeet Esegiel en kom die bene bymekaar. Uiteindelik blaas God die asem van die lewe in die beenderre en begin hulle lewe. Hier blaas hy oor hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Hulle is nou en ons as kerk bevoorreg om in God se diens te wees. En ons is gelukkig nie alleen nie. Ons het die Gees wat in ons die nuwe lewensasem is, die ewige lewe. Johannes maak in die evangelie baie van die Heilige Gees. 'n Term waarvoor hy baie lief is om te gebruik, is die Heilige Gees as 'n helper, die parakleet. Die Gees help ons nou. En dit is wonderlik om 'n helper te hê. Die Gees van Christus, die Heilige Gees. Hy gee ons wysheid, hy rus ons toe, hy inspireer ons en hy motiveer ons. Die krag van die Heilige Gees. Geliefdes, ek sluit ook met 'n kort verhaal. In 1815 het die slag van Waterloo plaasgevind. 1815 is 200 jaar gelede. Die oorlog tussen die Britte en die Franse. Wellington was die aanvoerder van die Britse soldatemag. En Brittanje het daardie dag die oorwinning behaal.
En hulle daai die tyd nog morsekode gehad, so toe die oorwinning behaal is, het hulle met morsekode probeer, het hulle begin om die boodskap deur te stuur na Londen, na die militêre hoofkantoor. Wellington defeated. Dis die boodskap wat deurgekom het, want dit word toe baie donker, die wolke pak toe daai tyd saam, en al wat hulle opvang, is die boodskap dat Wellington verslaan is. En dit het gemaak dat daar 'n hartseer geklaag en 'n droefheid oor Engeland gedaal het. Maar laat daardie middag begin die wolke opklaar. En toe kon hulle weer die kode begin deurstuur. En toe kom die boodskap, die volle boodskap deur. Wellington defeated the enemy. Wellington verslaan die vyand. Die Vrydag aand was die boodskap Jesus Christus is verslaan. Maar die Sondagoggend toe die strale breek, kom die volle boodskap deur. Jesus Christus het opgestaan en hy leef. Hy het die dood oorwin. Ons hoef nie vir die dood bang te wees nie. En hy wil graag vir jou en vir my in die dae sê, vrede vir julle. Amen. Ek wil graag sommer net 'n oomblik gee, stil wees. Aanbid ons Heiland. Here Jesus, Vors van die lewe, Prins van die lewe. Dankie dat ons ook die lewe het. Ons prys U, Here. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long
shall soon dissolve like snow. The sun forbade to shine, but God, who called me here below, will be forever mine, will be forever mine. You are forever mine. Liewe vriende, die grendeltyd is mos nou met 2 weke verleng. Ons vra steeds, kom ons bly by die reëlings en gehoorsaam die regulasies ter wille van ons almal. Dit gaan ook geen effek hê eintlik op ons program soos wat ons nou is, op die ritme wat u nou ook eintlik begin ken in die gemeente. Laat ons in kontak bly met mekaar. U het telefoonnommers op die kalender en ook skakel in op WhatsApp groepe sodat ons so bewus is van mekaar en mekaar ondersteun. Ons waardeer baie die skenkings, nie bederfbare skenkings van kos en ook u bydraes. Dit help so baie. Die priester het die volk geseën en gesê, die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.